Ek is Aletta Sutherland, korrespondent vir die Suid-Kaap Forum hier op Heidelberg, en vandag kuier ek by Heidelberg se VLV en ons kom by mekaar by die Doringkraal Opstal, die Fouriehuis, die oudste gebou in Heidelberg, vir die afsluiting van die VLV. U maak dit vrugbaar. Die groot rivier is vol. U laat die koring welig staan. Alles is u werk. U maak die ploegvore vol water en die kluite nat. U laat hulle sak word van die reën. Omdat ons vrouens is. Want wat is nou lekkerder om 'n vrou te wees? Is om lekker aan te trek en jou mooi te maak en iewers heen te gaan en lekker goeders te doen. So daar steek ons vandag die kers vir onsself aan vandag. Tannie Suna, dankie, hoor. Luister, ek wil vir julle sê baie dankie dat ek kan lid wees van hierdie tak, hoor. En ek is net spyt ek het nie die dag toe ek hier geland het aangesluit by die VLV nie. Ek het hier klompie jare gewag en ek het net gevoel ek moet nou ergens. Maar Iewers behoort, ja. Ja. toe ek sommer uit my eie. Dis Niemand wonderlik. het my gevra nie. Ja, Ek het eenvoudig wonderlik, na die saal toe gegaan en ek was 'n vreemdeling vir julle almal daar. Julle het my geken, maar ek het nie vir julle geken. Maar baie dankie vir wat al julle lede vir my doen. Ek gaan nou vir julle iets sing wat baie mooi aansluit by wat Hannie gesê het, hierdie tyd wat so vlieg. En hierdie liedjie gaan oor die tyd wat ons so omwens. Jy weet, as jy klein is, wat gaan jy word as jy groot is? En dan, wat gaan jy doen na skool? En voor jy kon kry is minute, sekondes glip uit jou hand en dan is dit weer 10 jaar terug. En dan, wat kom na die groot word? Oud word. En die liedjie gaan, as ek maar net weer die oë van 'n kind kan hê, wat ek die reën die eerste keer beleef en die reënboog die eerste keer sien. Hulle sien mos vir alles, wow! Jo, en dan voel ek, ek wonder hoe dit vir my gevoel het die eerste keer. En dan wil ek sommer net weer voel, wow! So. Ons almal droom van groot wees en groot word. Maar wat is die groot wees kom en die oud word is hier. Sou ek eendag wil kinderoogies steel om my eerste